Is diese inspiration quote van Norman Vaughan. Baie kort, but a lot of thought into this, eh? Dream big and dare to fail. So ek is Robin Geldenhuys en ek is 'n inwoner van Saldanha. I'm born and bred in Saldanha. En vir my grootste droom is, soos ek gesê het, is om voluit te leef. Daar is niks beter as om vir jouself voluit te leef en wat my quote ook aansluit by daai quote is altyd, as jou drome nie groot genoeg is nie, gaan dit jou nooit bang maak nie. En as jou drome nie vir jou bang maak nie, is jou drome nie groot genoeg nie. So, en ek is 17 en mense dink al ek is 27 omdat ek so baie doen in die kort tyd. En die wat ook nie weet nie vir rugby, ek is net wel bekend in my hometown in die Weskus, maar reg oor die Boland, by nou al in die land, gewoonlik as ek sal dan as ek paastoernooi hiertoe kom, dan sien mense uit om vir my te ontmoet en een van my grootste doelwitte is om te sit en met my mense te praat. En by my mense bedoel ek, ek sal nooit oor mense kyk nie. Hierdie is my mense. Ek wil nou nie eendag in 'n studio gaan sit, maar dat ek nog nie met sulke mense geoperate nie. En ek voel as ek plat gaan begin, dan gaan ek baie meer sien as wat ek onmiddellik daarbo begin en ek ken nie hoe dinge onder operate nie. My droom is om myself uit te leef tot ek nie meer kan nie. Dis maar al, ek het nie regtig spesifieke doelwitte nie, maar as ek eventually uit kan gaan en sê maar ek het nou alles bereik wat ek wil doen. Oké, ek gaan nooit alles bereik wat ek wil doen nie, maar as ek die meerderheid op my lys kan aftik, dan is ek meer as gelukkig.